is so blij om jullie allemaal weer hier te zien, zodat ons samen weer kan leren hoe om in Jesus' voetsporen te volgen. Nou, vandaag gaan ons een speelietjie speel. Vrienden of niet? En jij moet mooi luisteren om te weten of dit een ware vriend is, of sê dit vir jou dat, nee, hier is niet voor mij die definitie van een ware vriend nie. So door dit te speel, het ek nodig dat als jy rarig dink, dit is hoe een vriend moet wees, dan wijs jy vir my een thumbs up, of een shop. En als jy dink, nee, dit is nie hoe ek dink een vriend moet wees nie, dan wijs jy vir my een thumbs down. Is jy reg? Oké, kom ons dink. Vrienden luister vir jou als jy praat. Luister hulle vir jou as jy praat of kyk hulle weg en hulle dink aan ander goed en hulle gee nie rarig om wat jy sê nie? Nee, vriende doen nie dit nie. Kyk, kom ons dink. Lag vriende vir jou as jy dalk snaaks lyk en jy het nie bedoel om snaaks te lyk nie, maar lag hulle dan vir jou op een lelike manier? Ek dink nie so nie. Kyk, wat as iets gebeur in die klas en jouw vriend wordt door ander vrienden iets leliks voorgesê of jy sien hoe iemand dalk lag vir jou vriend, sal jy vir hulle opstaan en sê, nee, jy praat nie so met my vriend nie, sal een vriend dit doen? Sal hy vir jou so omgee en vir jou kom opstaan? Ja, ek soek so vriend. Ek soek rarig so vriend, vooral nou in die tyd waarin ons is, wat daar net soveel boelies oorals is, nee. Oké, wat van... As ek miskien een fout maak, so, en ek laat val iets, miskien wat ek moes dra vir een vriend, en daar val dit en het breek per ongeluk, het was nie as pris nie, gaan vrienden op jou skree en sê, hoekom doen jy dit? Nee, vrienden maak nie so nie. Hulle gaan verstaan, dis 'n ongeluk, nee. Wat as jy hartseer is en jy het rarig nie 'n goeie dag nie en jy voel somme net down? Gaan vrienden na jou toe kom en jou drukkie kom gee en sê, is jy okay? Kan ek jou help? Ja, vrienden moet omgee vir mekaar. Of wat as ek in die moeilikheid beland en ek het iets gedoen wat ek rarig nie moes nie, en vriende kom en sê, nee, dis oké, jy hoef, moet nie die waarheid praat nie, jy kan sommer net jok daar oor, ek sal jou help, ons gaan een plan maak, ons in jou help in die moeilikheid bly. Gaan een vriend dit doen? Nee, vriende gaan nie dit doen nie. Mooi jylle, ek dink jylle het baie mooi saam met my gespeel. Jylle verstaan wat ware vriende is en wat ware vriende nie is nie. Nou dat jylle weet wat een vriend is en dat een vriend opreg is, wanneer vriende wil hê dat jy slegte dinge, soos ek nou gesê het, saam met hulle moet doen, is hulle nie goeie vriende nie. En Jesus wil hê, ons moet weet hoe om goeie vriende te wees van mekaar. Hy wil hê ons moet altyd die regte ding doen. En vandag gaan ons ook leer dat Jesus ons vir altyd vriend is. Daar gaan nie 'n dag wees wat Jesus sê, nee, ek sien jy doen baie verkeerde dinge vandag, ek gaan nie vandag jou vriend wees nie. Nee, Jesus is altyd jou vriend. Jy kan altyd enige tyd na hom toe gaan met enigiets. Hy sal altyd vir jou opstaan. Hy sal nooit jou laat voel asof jy sleg is nie. Hy is altyd goed vir jou en hy is altyd daar vir jou om te luister. Volg saam met my die voetspore na die Bybel, na 'n psalm wat gaan oor dankbare lofprysing. Kom ons lees saam. Dit staan in Psalm 100 vers 4. Dien die Here, loof hom, veral daar waar die gelowiges by mekaar kom. So veral daar waar ons miskien kerk gaan of by 'n selgroep is, daar waar almal wat vir Jesus lief is en hom wil volg, veral daar, dien hom en loof hom en sing lofliedere, so sing liedjies en dans saam met almal wat die Here lief het. Loof sy naam.
Kom ons loof en prijs Jesus met alles wat ons is, met ons hele lijf, met ons hele ziel, ons hele verstand. En ons gee om alles wat ons heeft. Ach, dit is amazing om te weet dat Jesus ons ware vriend is. Hy is altyd lief vir ons en hy wil altyd ons vriend wees. Hy wil hê dat jy alles met hom moet geniet. Jy moet fun hê saam met hom. Dis wat hy vir jou wil hê. Net soos beste vriende fun saam het. Geniet jy dit om by jou vriende te wees? Ja, dis lekker. Nou, hoe meer jy vir Jesus leer ken, hoe meer sal jy hom geniet as jou vriend. Nou, ons Bybelvers vir vandag vertel ons hoe ons Jesus se vriend kan wees. Dit staan in Matteus 22 vers 37. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand, dit waarmee ons dink. En Jesus het vir ons gewys hoe om ander lief te hê en om God te kies bo alle dinge, om heel eerste te sit. So kom ons kyk hoe Jesus dit in ons Bybelstorie vandag gedoen het.
Jesus het ons gewys dat om tyd met Papa God te spandeer is soveel belangriker as enige iets. Jesus het baie gebid en baie met Papa God gepraat en ook na hom geluister. Selfs as 'n baie klein seentjie was hy lief daarvoor om tyd te spandeer deur sy Bybel te lees. Hy het ons gewys hoe om God lief te hê met ons hele hart, met ons hele siel en met ons hele verstand. Deur te kies om Jesus te volg en om hom beter te leer ken as ons vriend, sal ons ook weet dat om tyd met hom te spandeer baie belangrik is. Hy wil jou heel beste vriend wees. En deur tyd met Jesus te spandeer, wys ons ook hoe lief ons hom het en dat ons die lewe wil lewe net soos wat hy bedoel het ons moet. Nou, dit wat ek julle nou gaan wys, is 'n eksperiment wat baie oulik is. Hierdie beker, hierdie glashouer vol blou water is 'n voorbeeld nou vir ons van Jesus in die volgende eksperiment wat ons kan gaan doen. So hierdie is soos Jesus. Nou Jesus het alles wat ons nodig het. Hy gee vir ons al sy liefde, al sy vrede en alles wat goed is. En hierdie drie glase is ons hart, ons siel en ons verstand. Ons verstand is mos alles wat ons dink. Nou, Jesus, hy vul ons harte met liefde, hy gee ons sy woord om ons verstand te vul met sy waarheid. En hy gee vir ons talente om alles saam met hom te geniet as sy vriende. En wanneer ons ons gedagtes toelaat, maar as ons hom nie eerste plaas nie en hom nie deel maak van ons elke dag lewe nie, nie luister wat sy Heilige Gees vir ons wil sê nie, dan gee ons in vir die dinge van die wêreld wat nie goed is vir ons nie. En dit is wat hierdie leeg glasbeker vir ons wil kom wys. Die wêreld wat leeg is en wat ons nie kan vul nie. En wanneer ons ons gedagtes toelaat om ander dinge te dink as wat hy vir ons wil hê, dinge wat nie rein en liefdevol en mooi is nie, dan vergeet ons sy waarheid vir ons lewens en ons gee dit vir die wêreld. En wanneer ons liefde wat God vir ons gegee het om te deel met ander mense, wanneer ons besluit, nee, ons wil eerder daai liefde gebruik ook vir die dinge van die wêreld en nie dit wat sy Bybel, sy waarheid, sy woord vir ons leer ons daarmee moet doen nie, dan gee ons dit ook vir die wêreld en ons hart word leeg. En dan gebruik ons, onthou julle die siel is, hy gee vir ons talente, hy gee vir ons goeders waarmee ons goed is, sodat ons dit kan deel met die liggaam van Christus soos ons geleer het. Maar as ons daai talente gebruik vir dinge van die wêreld en nie vir hom nie en sy koninkryk en die mense om ons wat ons voor lief moet wees nie en ons gebruik dit sommer vir enigiets, dan gooi ons dit ook uit. Want ons gee dit mos nou vir die wêreld. So dan raak hy ook leeg. Nou sien julle, wanneer ons alles gee aan wêreldse dinge en God nie toelaat om ons te vul met wat hy vir ons wil hê, hy wil vir ons net goeie goed hê, dan word ons leeg soos hierdie glase.
En ons het nodig om Jesus eerste te plaas. Heel eerste. Boe alles, want Hij is die een wat ons alles gee wat ons nodig het. As jy by Jesus gaan vra vir enige iets, dan sal het nooit opbou nie. Maar die dinge van die wereld gaan nie altyd genoeg gee nie. Maar Jesus het oor as genoeg om vir jou te gee. En Hy is die enigste een wat hierdie hart, hierdie siel, hierdie verstand wat jy gegee is, Hy is die enigste een wat hierdie glase weer kan volmaak. En wanneer ons hom lief het, met ons hele hart, ons hele siel, in ons hele verstand, dan kom vul Jesus ons weer met alles wat Hy vir ons bedoel het om mee gevul te word. So, kom ons sit Jesus heel eerste in ons leven, soos wat ons veronderstel is om te doen, en kom ons leer om hom beter te leer ken, sodat ons glase altyd vol kan bly. So kom ons herhaal net gauw weer ons Bybelvers. Dit staan in Matteus, ja, Matteus 22 vers 7 en 30. 30. En wat staan daar alweer? Wat moet ons doen? Ons moet vir die Here ons God lief wees met ons hele hart, ons hele siel en ons hele verstand. Ja, dit wat ons dink. So mag jy hierdie week die heel tyd daaraan dink en oral waar jy gaan, vir God wys hoe lief jy hom het, tyd saam met hom spandeer, jou Bybel te lees, vir ander mense te vertel van hom, vir ander mense om te gee. En mag jy dit deel met soveel as moontlik mense wat jy die dag mee spandeer. So ek hoop jy het 'n wonderlike week. Sien jou volgende keer. Hallo, mamma. Dis volle body hier. Is julle reg vir julle uitdaging? Jesus is ons beste vriend. En ons het nodig om tyd saam met Jesus te spandeer. Net soos met enige vriendskap. As jy 'n maatjie het, dan wil jy mos tyd saam met hom spandeer. En dis dieselfde met Jesus. Ons kan tyd saam met Jesus spandeer deur die Bybel te lees. Of met hom te praat. Ja, ons noem dit bid. Maar, wat daarvan? As jy hot chocolate maak, 'n warm chocolade drankie, en Jesus nooi om 'n bietjie saam met jou te kuier. Vertel oor jou dag, oor jou drome, en dat jy hom baie lief het. Cool, ek kan nie wag vir my uitdaging nie. Sien julle volgende week, hashtag Volobody, oor en uit. Ouers, onthou asseblief om op die subscribe knoppie te klik en om ons kanaal te like en te share so wyd as wat jy kan met jou hele familie en al jou vriende. Nou vir ons, hierso in Doxodeo kinderbediening, is verhoudings en families so belangrik. En daarom het vir ons vir julle spesiaal 'n ouergids voorberei, waarop julle kan gaan klik op die skakels onderaan hierdie les video en dan kan julle dit aflaai en dit uitprint en vir julle kinders gee om die aktiwiteite te doen en miskien kan julle dalk nog saam met hulle deel hê in al die pret. Geniet dit.